Hulle sê, 'n koppie koffie sonder kondensmelk is soos 'n dag sonder sonskyn. Jy moet vir my kyk, man. As ek praat met jou hier, en jy is net besorgd oor daai ding. Voor ons nou begin, wil Jacques vir julle 'n paar punte uitwys van die beginsels van stap. Kyk, daar is die 7 K's van stap. So die eerste K staan vir kos, want jy wil jou op 'n leë maag stap. Tweede K staan vir 'n kan water. Derde K is klere. Vierde K staan vir kommunikasie. Vyfde K staan vir 'n kamera, sodat jy kiekies kan afneem. Sesde K staan vir 'n rugsak, sodat jy al die goed kan saamdra. En die laaste K staan vir 'n kompanjon, want jy wil nie soos 'n alleenloper mannetjie in die berg rondloop nie. Is jy nou klaar? Ja, ek is klaar. Laat rol, katrol. Yes, maar dat was nogal 'n rowwe dag gewees, nee Jacques? Maar ek wil nou eers vir jou vra, hoekom klim jy berge? Jong, eerstens is dit die feit dat dit God se skepping is en dis net 'n heerlike ervaring. Tweedens en derdens, ek hou van die isolasie in die berge en van die feit dat die tempo anders is as die stadslewe. Want jy's partykeer raak ek my gat vol vir daai vir daai lewenswyse. En jy? Ja. Nee, ek stem definitief saam met jou, maar daar's 'n ander punt wat jy uitgemis het dink ek. En dit is die kos. Dit is mos altyd lekker om lekker te eet op 'n bergklim staproete. Ja nee, jy stap om te eet. Beslis. Inderdaad. So ja, kom ons kyk gou die laaste deeltjie. Terug op grondvlak. My een tepel is rooi geskaaf. Nou bring ek net gou julle vir Jano hier in die prentjie. Hy is so vars as 'n komkommer. Ons bou nou momentum op, want ons moet die Boesmanskloof uitklim nou binne 5 ure. Alright, ons is nou hier aan die begin van Boesmanskloof. Dit gaan stywe stappie wees. Ja, nou begin pomp so lank met die stok.
Right, ons is klaar. Nou is dit kook, kondensmelk, einde. Right, op uitstekende avontuur. Cheers!